8,23 sekondes op die individuele inskrywing Lea Wetner. Dames en here, ons het so pas begin met die 1500 meters. By die dogters onder 13 gaan daar weer 'n keer twee lopies wees. En lopie 1 sien ons vir Mia Venter van Laerskool Stefanus Roos. Santay Strauss gaan daar so deelneem met Mietje Strauss van Laerskool Anton van Boom. Elisha de Pre van Garsfontein, Rooi Skraal, Isabel Fourie, Carly van der Westhuizen, Misha Liebenberg, Milan Brandt, Mieke Boshoff, Inike du Plessis, Lara Schools, Alexis Borman en Abia Pretorius. Dit is die eerste lopie van hierdie 1500 meter wat hier voor ons verby gaan. Natuurlik 1500 meter, eerste 300 meter daar gaan so pas verby met 'n drie rondes wat oorbly. Met 900 meter wat oorbly, dogter van Wierda Park wat baie mooi gemag het hier aan die voorkant hardloop. Baie gemaklik en baie sterk lyk sy hier aan die voorkant. Gaan nie op hierdie stadium enigszins goed van die pedaal afhaal nie. 800 meter wat oorbly. Never say never, maar hy lyk regtig sterk daar aan die voorkant. Tweede plek, stadig maar seker, die tweede en die derde plek wat daar so by mekaar kom om te kyk. Maar daar is nog so bietjie meer as 600 meter oor. Baie wat kan gebeur. Santay Strauss, laaste 600 meter vir haar wat oorbly. Kan sy daai voorsprong hou? Sy lyk gemaklik. Tweede plek, derde plek. Nog glad nie uitgemaakte saak nie. En dan moet jy natuurlik onthou, daar is 'n loopie nommer 2. Dames en here, kom ons gee net sommer omdat ons kan vir haar hande klap. Hierdie atlete hardloop baie mooi. Sy het so ietsie meer as 400 meter wat oorbly. Maar die geveg op hierdie stadium daar tussen 2 en 3. Horlosie sê 3 minute 48, 49, 50. Terwyl hulle besig is met die 1500, gaan ek uitslae lees. Ek het heel wat uitslae wat ek moet lees. Eerste uitslag is die seuns 8 jaar, 80 meter. In die derde plek Sion Jansen van Rensburg, individuele inskrywing. In die tweede plek Ontla Malatse, individuele inskrywing. En in die eerste plek met 'n wentyd van 11,42 sekondes ook individuele inskrywing, Keaton Fatula. Santay Strauss daar so aan die voorkant, sy hardloop pragtig. Sy is besig om die teiken te stel daar vir loopie nommer 2. Horlosie 4 minute 45. Sy het so ietsie meer as 100 meter. Hier kom sy. Pragtig wat hulle inkom. En amper oop ketel wat sy hierso daar oor 'n plat trek. Goeie 70 meter wat sy opgebou het. Op die tweede plek. Sekunda sê Unieke du Plessis. Pragtig, hier kom hy in die derde plek. Hierdie twee dogters wat mekaar druk vir drie. Sekunda twee. Baie mooi.